KKNK, dag 3, tweesend.co.za. Hier is nogal een groot ene voor mij. Matthijs, Roots, baie welkom bij tweesend.co.za. Baie dankie, is lekker om je te komen kijken. Baie dankie dat je vandaag ingeloer het. Het is 20 jaar KKNK. Hoeveel jaar heb jij al deelgeneem aan hierdie 20? Hier is mijn 19e jaar. Jij ook? Ja. Nee, ek was van die begin af. Die eerste jaar had ik gemist, het is een baie kleinkie en ek nie eens geweer daarvan nie, maar toe ek hoor van KKNK, is ek van daar af elke jaar hier gewees. En, so, ons het vandag eindelijk met grootes gepraat, want Anna Davel was by al 20, jy was by 19 en Liz Meiring was by 18. So dit is nogal cool. Ja nee, dit is ongelooflik. Ek kan nie denk, soveel tyd al voorbij gegaan. Die laas jaar sin voel my nog steeds soos van jaar. Ek kan nie eens besef, daar is tyd tussenin gewees nie. Is dit nog so speciaal as jy na so baie jaar terugkom na feest toe? Ek denk elke jaar het sy unieke benadering, jy weet, die eerste paar jaar is die jaar van die saak rarig binnen. My heel eerste jaar het ek opgedaag, toe ek my kaartjes by die CompuTicket my sales gaan trek. Ek het 9 vertonings gehad, toe staan my sales op 2-0-0-0-5-3-0-0-0. En toe moet ek begin my mark laat het bars. En so dit het sy eie dinge gehad, en dan soos mens begin gewoon raak in die feest, het ek meer producties saam met ander ons gewerk, so jy leer ons ken. Jy maak vriende hier, so dit is een van die min geleenthede wat jy het, om vrienden te maak. Ek en Lucas het vrienden geworden op die feest, want ons ken mekaar, maar ons ken mekaar eindelijk nie. So as ons een koffie drink, raak ons vrienden, dan sing ons saam, een jaar later, dan kom doen mens een vertoning saam. So dit is my die uniekheid, of die groot waarde is die collaboration wat jy kan doen. Jy ontmoet die mense hier, so jy raak pelle en jy doen dinge saam. En is daar nog iets, of as jy nou terugkijk oor die jare, is daar iets wat vir jou, een productie of een show wat jy gedoen het, wat regtig vir jou uitstaan en speciaal was? Ek denk, uit die arvingszaak, my heel eerste keer, net oor ek nie geweet het wat aangaan nie. As ek nou terugkijk, gaan ek seker so skaam kry daaroor. En dan die tweede jaar, toe het mense geweet wie ek is, en toe was het baie opwindend. Want toe is die mense nie daar, toe moest ek nie so hard werk om het te doen nie. En daar is altyd so nou en dan, 3 van die bestes, het ek en Dani en Kevin ook hier begin. En dit is sommer net, ons het hier in die tuintjie gesit en liedjies begin sing, te sê ons nie, maar kom, sing die liedjie ook vanavond sommer, ons oefen het sommer so. En nie een van ons het gedink, dit sal so ongelooflik goed werk nie. So ek het altyd van die casual collaborations wat jy ontwikkel het, dit blyf van die lekkerste. Ek het groot geword met jou muziek, want my ouders is groot ondersteuners van jou. Ek onthou toe jy nog in Riversdal gesing het met jou lang hare in die burgercentrum. Jy doen hierdie jaar Iemand Soos Jy, een nieuwe productie. Vertel ons een bykie meer van dit. Is eindelijk, daar is een paar nieuwe liedjes. Ek het my DVD so paar maanden terug vrygestel. Die DVD se naam is Iemand Soos Jy. Samen die aanspan, die orkest, die beste orkest in die land. Die DVD is ook nou genomineer vir Gumas vir die beste DVD in Zuid-Afrika. So dit is my nogal opwindend, omdat ek regtig moeite gedoen het met die ouders waarmee ek saamwerk. En so die vertoning hier is een paar van die nieuwe songs, maar uiteindelijk gaan het vir my oor, ek begin met Sprookje van die Stadskind, wat uit my heel eerste show kom. En dan loop ek door min of meer 20 jaar, maar is nie een letterlijke 20 jaar productie nie, dit is maar net so, ek kies eindelijk waarvan ek hou om te sing, en dis waar het van jaar vir my gaan. Ek het my liedjies gekies wat ek van hou om te sing, as nog een klomp wat ek moest uitloos, maar ek het een paar nieuwers ook, en dis lekker net om te weet, ek kan die dinge doen. Een van die dinge wat ook vir my uitstaan van die show is, dat jy wys vir mens, laat mens rarig kan lach, en weer voluit leven na een groot terugslag. Is dit iets waarop jy die graag die boodskap wil uitdra na mens toe? Ek denk, die eerste paar jaar van die KKNK is in 5 jaar, is vandag precies 5 jaar. So dit het ongelooflik vanaf voorbij gaan. Die eerste ek het ook nogal daarop gefokus, want ek wil graag van mense wys. En ek het van jaar doelbewus besluit, dit is nie deel van my benadering meer nie. Ek is nou net daar, ek doen die show en ek kan een grapje maak. Natuurlijk, daar is altyd een stalkje vir dingie te vertelle van hoe iemand jou raak sien in een rolstoel, of wat hulle dink van een rolstoel, maar dit plan my nie meer nie. Ek denk, dit is ongelooflik om te denk dat dinge so kon genormaliseer het na 5 jaar. Want jy klim berg, jy speel golf, as ek sien, dan doen jy iets anders, so jy het een hele normale leven op hierdie stadium. Ja, ek leer nieuwe dinge doen, ek denk, dis wat lekker is daarvan. Ek kan elke dag iets niet soek om te doen. Tot een paar jaar terug het jy al die dinge gedoen, jy het begin besef, oké, maar die leven is nou so. En nou moet ek weer nieuwe dinge doen, en ek hou daarvan, ek hou van nieuwe dinge, ek hou van uitdagings, ek hou van wiele. En daar is altyd een trick of een ding of ietsie extra wat mens kan doen, wat die leven opwindend maak. Is daar enige ander producties wat jy graag wil gaan kyk of wat jy wens, jy kon tyd voor hê? Ek het eerlijk waar, in die begin jaar het ek baie producties gaan kyk. Maar die is daar, as ek maar my tykie af het, dan vat ek maar, ek sal altyd van een lekker
comedy iets ou. Ek hou van jou one-man shows. Ek het nog eers gekyk wat daar is nie. Muziekshows, ek het hom gisteraand van Anna Davel gaan kyk. Daar is altijd een paar mensen wat je weet, jy gaan rarig iets kan hoor wat jy van nou maak. Ek het nog nie eens rarig kans gehad om te kyk na alles nie. En is daar enige van die jong opkomende kunstenaars wat jou oog vang, wat jy dink hy of sy is regtig hier om te bly? Ek het op die feest nog nie rarig gekyk nie, maar die loop van die jaar, elke nou dan sien jy jong oukies wat inkom in die mark en ek moet sê die ouens wat my beïndruk, is die ouens wat vaardig is met wat hulle doen. Hulle sing nie net 'n popliedjie of 'n gewilde liedjie nie. Hulle is musikante, hulle is instrumentaliste. Hulle kan speel, hulle kan musiek maak. Ek het nou die aand net vinnig in 'n kroegie so vir Junioratief so rukkie gesit en kyk en die ou is 'n musikant. Dis lekker om te kyk na ou wat regtig 'n musikant is en dis iets ek graag nogal sterk wil propageer. En ek wens ek kon nou vir meer name genoem het, ek regtig gaan kyk het na ouens. Jy weet Tuinberg is altyd ongelooflik om te kyk want die ouens kan hulle maak musiek, weet hulle is regtig vaardig. En dit is iets wat ek graag sal wel hê meer mense moet raak sien. Moenie kyk na die liedjie nie, kyk na die vaardigheid van die kunstenaar. En Viljoen Retief skryf ook, so dis ongelooflik as hy en hy is onder leiding van die broer, so hy is in 'n goeie hande. Ja nee, ek dink dit het my dadelik opgeval is. Hy kon 'n partytjie in die gange. Ek was toch wel verras dat hy so lekker kon die mense aan die gange met alles dit doen. Wel, baba sterkte, verskriklik dankie dat jy kom kuier het en baie sterkte met jou produksie. Iemand soos jy, tot wanneer wys jy nog? Ek is nou 2 uur daar en ek is môre weer 2 uur. Dis Matthys Roots, baie dankie.